Geliefdes, ek groet u weer eens in die wonderlikste naam van alle name, ons Jahwe Elohim. En ons Yeshua Mashiach, hy wat eersdaags op die wolke gaan kom. Ook ons Yaruach, wat vir ek en jy hierdie dinge kom leer in sy in die woord. Geliefdes, want dit is baie belangrik dat ek en jy die woord sal ken. Ek staan vandag hier voor u in die met gemengde gevoelens. Ek staan hier voor u met 'n blydskap in my hart, 'n verwagting op die koms van Yeshua. Maar ek sit ook hier voor u vandag oor 'n diepe hartseer in my hart, oor my mense se ongeloof. Jy weet, Yeshua kom daar ek dink is in Johannes en hy sê, as ek terugkom op hierdie aarde, wat sal ek vind, geloof of ongeloof? En ek besef elke dag so meer en meer dat die ongeloof het alles oorgeneem. Mense se eie opinie, mense se liefde vir hulle self. Ek kom na hier toe in hierdie vooraand van hierdie Basynedag. En nou is dit ongelukkig so dat hierdie dag het 'n datum, plus minus. Ons wag mos vir die skreefiesmaand. Die 23ste, 24ste volgende week. En as jy praat oor die 23ste, dan spring almal op. Want jy sien, mense sê dit gaan die wegraping gaan op daai dag. Nou ek wil vir u sê, geliefdes, dat ek hoop met my hele hart dis so. Maar geliefdes, as dit nou nie so is nie, dan het ek niks om te verloor. Maar weet u dat 99% van die mense sou die wegraping daar wees, het baie om te verloor en moet hulle deur die verdrukking gaan. Maar ek nie. Ek het as jy gaan ek maar net aan in my lewe. Ja, ek is hartseer daaroor en ek in die opsig al teleurgesteld, want ek wil graag huis toe gaan. Waar staan u met u verhouding ten opsigte van Jahwe, van ons Vader? Baie mense het 'n klomp argumente oor hierdie en sê, daai ene het dit gesê en daai ene dat gesê. Geliefdes, wat sê die woord van Jahwe? Het u bietjie gaan stil staan en vir die Heilige Gees gevra, wat sê u moet ek doen? En ek weet ek het baie daaroor gebid die afgelope tyd. En ek het amper wil ek sê in 'n worstelstryd met my mense gekom oor juis hierdie ongeloof. En my vraag aan u is, gaan u en ondersoek u al hierdie dinge? Die een is daar voor en die ander is daar teen. Nou wil ek net vir u vra, glo u dat Yeshua op die wolke gaan kom? Want dit is die belangrikste in ek en jy se lewe. Glo u aan die opstanding, geliefdes? Maklik om te praat, maar ek vra u, glo u dit? Daardie onmoontlike. Daardie selfde gees wat Jahwe vir Yeshua opgewek het uit die dood uit. Glo u dit? Bewys u daardie absolute wonderbaarlike uitsien wat ek en jy behoort te hê op die eindtyd. Geliefdes, elke ou dink hy's reg.
En toe ek vir Jahwe hierdie dinge vra, het hy gesê, gaan lees daar in Handelinge 9. En dit gaan oor hierdie Saulus, hierdie volleerde man, wat onder Gamaliel gestudeer het. Hierdie man wat alles geweet het, wat hierdie woord in detail geken het. Hierdie man is op pad na Damaskus, want hy het briewe gevra by die hoofpriester, om hierdie ouens wat glo aan hierdie Yeshua, geboeid na Jerusalem terug te bring. En daar in Handelinge 9 vers 3 sê hy, en toe hy op sy reis naby Damaskus kom, omstraal hom skielik 'n lig van die hemel af, en hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy sê, luister nou baie mooi wat sê hy, wie is u, Jahwe? En Jahwe antwoord, ek is Yeshua wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Vra u ook, wie is u, Jahwe? Want hier die ding waarin ek glo, is ek so vas daaraan van oortuig, dat ek nie gaan stil staan nie. Wie is u, Jahwe? En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Jahwe, wat wil u hê, moet ek doen? En Jahwe antwoord hom, staan op en gaan na die stad, en dit sal jou gesê word wat jy moet doen. Geliefdes, vra u vir Jahwe in hierdie onseker tyd. Want daar is net een ding wat seker is, en dis die woord van Jahwe. Maar vra u in hierdie onseker wêreld, wat wil u hê, Jahwe, moet ek doen? Hoor u daardie uitroep? Wat wil u hê, Jahwe, moet ek doen? Maar daar's 'n ander disipel daar in Damaskus, Ananias. En hierdie ou kom die Heilige Gees en sê ook vir hom, met die naam van Ananias, en Jahwe het vir hom 'n gesig gesê, Ananias, en die antwoord, hier is ek, Jahwe. Nou wil ek vir u vra, geliefde, sê u ook, hier is ek, Jahwe. In hierdie wêreld wat onseker is, hierdie wêreld vol bedrog en onreg, vra u vir Jahwe, wat wil u hê, Jahwe, moet ek doen? Ek kyk dit elke dag en ek sien die kerk en ek sien die leraars en ek sien die pastore en dominees en ek sien almal klim op hierdie wa. In plaas van om te gaan op my knieë en te sê, wat wil u hê, Jahwe, moet ek doen? Want geliefde, dit is jou werk om hierdie boervolk terug te kry na Jahwe toe. Nie klomp storieetjies nie, man. Sodat hierdie volk sal besef, daar is net een uitkoms, en dit is Yeshua op die wolk. Glo u dit? Maar nie net dit nie, geliefdes. Glo jy dat Jahwe al hierdie dinge kan bewerkstellig? Soos Paulus daar in 1 Korintiërs 15 vers 51 sê, ek deel julle hierdie verborgenheid mee. Ons sal een klaps met 'n oogknip verander word. En sal hierdie verganklike liggaam met 'n onverganklike liggaam beklee word. U kan dit nie vir u indink nie. En daarom is dit so belangrik dat u hierdie woord van Jahwe sal glo. Wat u vir Jahwe sal vra, Jahwe, hierdie ou sê dit, daai ou sê dit. Wat sê u, Jahwe? Verseker gaan hy jou antwoord.
Dit is hoekom dit so belangrik is, dat tot Ananias moet gehoorsaam wees. En hy vertel vir Jahwe, hierdie Ananias, hy sê, Jahwe is nie seker vir u saak. En u doen dit ook, geliefdes. U, 'n nietige mens, vra vir die Almagtige, weet u wat u doen? Weet u wat u nou vir my sê? Want hier dieselfde Saulus het na hierdie Damaskus toe gekom om u mense te vervolg. Maar hy vra vir Jahwe, wat wil u hê moet ek doen? Want hy wat hierdie Saulus is, het hierdie volmag van die owerpriesters en almal te boei wat u naam aanroep. Maar Jahwe sê vir hom, gaan, want hy is vir my 'n uitverkore werktuig om my naam te dra voor nasies en konings en kinders van Israel. Want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet ly. Geliefdes, kan ek vir u dit vra, omwonde vra? Is u 'n uitverkore werktuig vir Jahwe die Almagtige? Of glo u storie, in plaas van om te vra, wat wil u hê Jahwe moet ek doen in hierdie tyd? Ek kyk vir Danny Botha daar so, en ek kan nie vir 'n ander ou pa staan, maar ek sien die hartseer in hom. Wat hierdie ouens gaan op die media en beskuldig hom van al hierdie goed. En hy sê, manne, wag net so 'n bietjie. Wag tot net na die 23ste, 24ste. Dan kan julle my aanval. Maar dis nie ek en jy se werk nie. Ek en jy se werk is om te glo. Om vas te hou in hierdie onseker tyd waarin ek en jy leef. En geliefdes, ek het nog altyd hierdie Psalm 119 vers 49 gedenk. Die woord aan u knegt, omdat u my laat hoop het. Hoor u? Wie het my laat hoop? Het u vir Jahwe gekry om u te laat hoop? Op wat hoop u? Op die verdrukking, of dat dit beter gaan, of wat ook al. Of hoop u op hierdie uitkoms, waar ek en jy sê, waar Yeshua ek en jy sê, want kyk, ek gaan om vir julle plek te berei. Daar by my Vader is daar baie woning. Het u daar die hoop om na hierdie woning te gaan? En dan gaan hierdie psalmdigter verder en hy sê, dit is my troos in my ellende. Dat u belofte my lewend maak. En geliefdes, as ek nie hierdie uitkyk het nie, hierdie troos, hierdie hoop het nie, dan sal ek dit nie gemaak het. As ek, geliefdes, nie geglo het aan die opstanding, sou ek dit nie gemaak het met Susan se dood nie. Daar die hartseer, ek bly nog hartseer, maar daar die uitsien, daar die hoop wat ek het, na die opstand, na die weggeraping. Want dit staan in die woord. Luister vir 'n predikant, hy sê, ja, maar nêrens nie, eers hier in die 1800s het ek weet nie wat 'n predikant daar in Engeland hierdie ideologie van die weggeraping verkondig. Hoe weet ek nou nie, waar lees hy en wat 'n Bybel lees hy? Want ek en jy kan nie let op mense nie, geliefdes. Ek en jy moet let op Jahwe. Ons moet ons oë gefestig hou op die wolke. Hy sê, waak en bid. Hef julle hoofde op na bo, want julle redding is naby. Wat hoop u? Wat glo u? Dit is nou 'n waterskeidingsoomblik in hierdie lewe van ek en van jou.
Want as Yeshua gekom het op die wolke en jy het nie daarin geglo nie, dan moet jy deur die verdrukking gaan. 'n Vreeslike tyd, geliefdes. Maar as ek en jy dit glo en ons leef dit en hy kom wel op die wolke, want hy gaan kom wat hy het dit beloof. Weet jy wat 'n wonderlike tyd is daar vir ek en vir jou? Wat vir ek en jy voor lê? Vir ek en vir jou se kinders. Ja, geliefdes, as jy kan sien om hierdie kleintjies van jou in hierdie wêreld van nou af groot te maak, dan het ek vir jou slegte nuus, man. Wat is 'n verskriklike tyd wat vir jou voor lê? Wat staan nog vir jou kinders? Jy sal nie kan koop of verkoop, sê die Bybel. Jy sal nie brandstof hê om in jou bakkie of in jou voertuig te gooi nie. Jy sal nie al hierdie dinge hê nie. En as Jahwe nie voorsien nie, dat wat ek en jy geliefdes het die keuse vandag om vir Jahwe te kies. Hierdie ou wat volmaak is in sy geleerdheid, naamlik 'n Saul, word 'n Paulus. Hierdie Paulus wat so glo en so die evangelie bring. Die vraag is, moet jy op daai plek kom waar jy met blindheid geslaan word? Want ek en jy het tot vandag toe hierdie woord waarin ons kan glo en aan kan vashou. Geliefdes, eergisteroggend is 'n geliefde sussie van my dood. Ek dink sy was hier diep in die 90. En as ek sien die inspirasie en elke keer wat ek met haar gepraat het, na die uitsien wat sy gehad het om Vader toe te gaan. Na die uitsien en nie na die dood nie, maar na die koms van Yeshua. En weet jy, Yeshua het kom haal. Wat 'n inspirasie vir hierdie ou mens wat vasgehou het aan die beloftes van Jahwe. Hou u daaraan vas, geliefdes. Dit is my troos in my ellende, dat u belofte my lewend maak. Ek vra die vraag vir u vandag, daar in die bereinde Psalm 146, dis Jahwe, wat aarde en hemel, die getuies van sy mag. Glo u dit, geliefdes? Glo u dat Jahwe, die almagtige Elohim, het die hemel en die aarde gemaak, met die see en wat daar wemel voortgebring het deur sy krag, wat onwrikbaar in sy trou, altyd sy beloftes hou. Glo u dit? Want as jy dit nie glo nie, die groot moeilikheid. En kom ons gaan met hierdie verwagting na sy koms, hierdie uitsien, na hierdie bruilofsmaal. En bid die Heilige Gees dat jy genoeg olie in jou lamp sal hê. En ek sê vir u, tot 'n volgende keer, en ek hoop nie daar is 'n volgende keer. Shalom.